Goeiemôre almal, Maandagoggend. Vandag is dit die 23ste Maart, die jaar 2026, 'n lieflike dag geskenk deur Abba Vader. En vanoggend wil ek so 'n bietjie gesels rondom Salomo se gebed nou, nadat hy die huis van God gebou het. Okay, sy vader het die begeerte gehad om dit te doen, maar hy kon dit nie doen nie. Toe die Here vir hom gesê, nee, maar jou seun sal dit doen, en Salomo het dit toe nou gedoen. En hy kom bid hier tot die Here nadat hy hom opgerig het, 2 Korintiërs, ag 2 Kronieke, ekskuus tog, 6, en ons lees hier vanaf verse 14. Here God van Israel, daar is in die hemel of op die aarde geen God soos U nie, wat U verbond en die goedertierenheid bou vir U knegte wat voor U aangesig wandel met hulle hele hart. Wat vir U knegt, my vader Dawid, U beloftes aan hom gehou het, ja, met U mond het U uitgespreek en met U hand volbring soos U dit vandag is. Hou nou ook, Here my God van Israel, die belofte wat U aan die knegt my vader Dawid gedoen het, naamlik, daar sal vir jou nooit 'n man voor my aangesig ontbreek, wat sal sit op die troon van Israel, as jou seuns net op hulle weg ag gee, deur te wandel in my wet, soos jy voor my aangesig gewandel het. Laat dan nou, Here God van Israel, U woord tog bewaarheid word, wat U tot U knegt Dawid gespreek het. Maar sou God werklik by die mense op die aarde kan woon? Die hemel, ja, die hoogste hemele kan U nie bevat nie. Hoeveel minder hierdie huis wat ek vir U gebou het. So hier erken Salomo dat hy het nou wel hierdie huis vir die Here gebou, maar hy sê die hoogste hemele kan die Here nie eens bevat nie. Wat nou nog van hierdie huis wat hy nou gebou het? Maar hy het met soveel liefde en soveel eerbied gedoen, en hy nooi die Here eintlik in om daar te kom bly. Wend U dan tot die gebed van U knegt en tot my smekinge, Here, deur te luister na die geroep en die gebed van U knegt wat voor U aangesig bid, sodat U oë oop mag wees dag en nag oor hierdie huis, oor die plek waar U vir ons gesê dat U naam daar sal vestig, sodat U mag luister na die gebed wat die knegt na hierdie plek toe sal bid. En dan in sy menslikheid weet hy ook dat hy self maar net 'n mens is en dat hy sondig is, en hy vra hier vir die Here in die res van die gebed, en hy sê, Here, as ons sondig en ons draai ons aangesig na U toe en ons bely dat ons gesondig het en ons bekeer ons, Here, wil U nie U verootmoedig oor ons nie en ons net weer eens vergewe nie. En dan 2 Kronieke 7, net die eerste vers. En net toe Salomo se gebed volëindig het, het die vuur uit die hemel neergedaal en die brandoffer en die slagoffer verteer, en die heerlikheid van die Here het die huis gevul. Nou as ons nou na Dawid al sy psalms en al sy gebede gaan luister, wil ek hierdie gebed voorhou, Psalm 5, gebed by die môreoggend, vir die musiekleier met fluite, Psalm van Dawid. O Here, luister na my woorde, let op die versigtings, gee ag op die stem van my hulpgeroep, my koning en my God, want tot U bid ek. In die môre, Here, sal U my stem hoor, in die môre sal ek dit aan U voorlê en afwag. Want U is nie 'n God wat behaag het in goddeloosheid nie, die kwaaddoener sal by U nie vertoef nie, die onsinnige sal voor U oë nie stand hou nie, U haat al die werkers van ongeregtigheid. U sal die leuensprekers laat omkom, van die man van bloed en bedrog het die Here 'n afskuw, maar ek, deur die grootheid van U goedertierenheid, mag ek in die huis ingaan, mag ek buig na die heilige tempel in U vrees. Here, lei my in die geregtigheid om my vyande ontwil, maak U weg voor my reg, want in hulle mond is niks betroubaars nie. Hulle binneste bring onheil, hulle keel is 'n oop graf, hulle maak hulle tong glad, verklaar hulle skuldig, o God, laat hulle val deur hulle planne. Dryf hulle weg oor die menigte van hulle oortredinge, want hulle is wederstrewig teen U. Maar laat almal wat bly wees, wat by U skuil, laat hulle vir ewig jubel en beskut U hulle en laat in U juig die wat U naam liefhet. Want U seën die regverdige, o Here, U omring hom met welbehae soos met 'n skild. So waartoe sal jy gaan as jy in 'n moeilike tyd is? Waartoe sal jy gaan as jy bly is? Net na die Here toe. Jou hande uitstrek na die hemel toe, op jou knieë val en sê, Here, ek is 'n sondaar. Here, sien my raak. Here, vergewe. Halleluja, almagtige God, hemelse Vader. Here, wie is daar soos U? Here, koning Salomo in sy mens wees het hy tot U gebid en vir U ook gevra, Here, as hulle sondig en hulle bekeer hulle tot U en hulle draai hulle aangesig na U toe, Here, dat U sal vergewe. Here, so kom ons ook vanoggend en vra, Here, as ons bekeer en ons draai ons aangesig weer na U toe en ons smeek U in ons gebede, Here, vergewe. Here, wil U nie ons ongeregtighede vergewe en ons net weer kom reinig nie. Ons bid dit in U magtige naam, Jesus Christus. Amen en amen.